Ek is Karika Williams, ek is senior finansiële klerk in die bateafdeling. Ons doen letterlik al die bates reg oor die BKB groep. Maar ek is al hier van ek 20 is, so ek het my studies deur BKB gedoen. Ek het in woldepartement begin en hele paar jaar daar gewerk en al die wolaspekte geleer en ek is nou in die finansies departement by Bates. So ek het baie geleer in die jare wat ek al hier is. Ek het regtig met 'n hele klomp mense gewerk, so ek voel elkeen het definitief 'n spesiale plekkie in my hart en 'n spesiale doel en in my lewe gehad by BKB. Elke een wat oor my pad gegaan het, was spesiaal, het vir my iets beteken. En ja, op die oomblik Sanel en Jacques wat ook die toekenning gegee het, ek waardeer dit baie. Die raad wat ek sal gee is bly jouself en jy moet 'n goeie verhouding hê met jou mede-kollegas en al die personeel reg oor die land wat ons mee werk en BKB se beste. So ja, doen net jou beste.